Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ons lees in Lukas 1, nadat die engel vir Maria aangekondig het dat sy sou swanger word en 'n seun sou baar, het sy die engel geantwoord in vers 34. Hoe kan dit wees, aangesien ek geen man het nie? Is daar dinge in jou lewe wat jy weet moet gebeur? Maar jy wonder by jouself en dink, hoe sal dit ooit kan gebeur? Want jy voel dalk, jy het nie die hulpbronne of dit wat nodig is om dit te kan bereik nie. In vers 35 het die engel vir Maria gesê hoe dit sal gebeur wat vir haar onmoontlik gelyk het. Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Net so ook in jou lewe. Die Heilige Gees kan jou inspireer met kreatiewe idees, jou aan die regte mense voorstel en jou bemagtig om dit te bereik wat jy moet bereik. God het 'n unieke plan vir Maria gehad. En hy het ook een vir jou. Jy kan dalk nie vandag die toekoms sien en jy weet dalk nie alles wat God vir jou instoor het nie. Maar hy het 'n plan. Vers 38 sê, en Maria sê, hier is die diensmaagd van die Here. Laat dit met my gaan, volgens die woord. Was dit vir haar maklik gewees om dit te sê of te glo? Verseker nie. Sy het 'n groot risiko gevat. Want om swanger en ongetroud te wees in daardie dae het verskriklike gevolge meegebring. Tog het sy haarself gewillig aan God oorgegee. En die resultaat was wonderbaarlik. God kan groot dinge in jou lewe ook doen. Wanneer jy jouself totaal en al oorgee aan sy wil en leiding vir jou lewe. Here, vandag word ek nederig stil voor U en ek besef net weer opnuut dat U wil vir my lewe altyd die beste is, selfs wanneer dit verskil van my eie begeertes. Vandag kies ek om myself heeltemal oor te gee aan U en U leiding. In Jesus naam bid ek dit. Amen.